Oei, woe, ah, spring ek, jump ek die gun bietjie, nê. Nee. Okay, so drones is nou daai nuwe buzzword wat almal oor aangaan en so voort. Maar het help nou veel, daai ding is hierso en hy kan nie in die lug bly nie, want daar's die parte en al hierdie tipe van goeders nie. Kom ons vind bietjie by Hugo uit. Nick Slacks XAG, XAG, hoe werk hulle besigheid as hulle nou die dag die ding, as hy breek, val, wat ook al, hoe maak hulle hom vir jou reg? Kom ons luister. Daar sy nou, wil ons nie omdraai nie. Hugo, hoe gaan dit? Môre toe, weer gaan jy? Nee, wat, doodstil, rustig. Uitstekend. Right, is maar geluk op julle Nampo stand, hè. Dankie, Lyk man. nogal heel speakeries, Ja, moet ons sê. is baie baie happy met hom. Sê gou 'n bietjie vir my, nê. Julle as Nick. Verduidelik my gou vinnig, want jy weet, nou die dag met 'n boer praat, hy sê vir my ja, dis fyn, maar nou die drone is technically baie capable en hy's die vinnigste drone op die mark nou en met julle 60 liter tank kan hy nou die meeste vat op hierdie stadium. Maar nou wat van as die ding breek? Gaan hierdie ouens my actually kan diens en wie's Nick en hoe werk die goed? Verduidelik my bietjie. Okay. Chippy, so heel eerste ding is, as jy 'n drone by ons koop, kry jy jou maintenance pack vir jou eerste 1000 hektaar saam. Jy kan sien hy's baie modular build, dit is baie eenvoudig om dit reg te maak. So ons leer die boere om self om hulle drones te werk. Okay, so as jy enige parte nodig het, jy gaan na die Nick website toe. Ons parte is gelaai daar, so jy kan dit order en ons ship dit vir jou deur 'n courier guy. En dan natuurlik het ons nou 'n service center wat ons oopmaak in Pretoria op Lynnwoodweg. Ons gaan hom met al ons jy weet wat jy nodig het vir 'n drone sal daar wees. En dan as jy ook jou drone inbring soontoe, so ons sal technicians hê en ons gaan ook 'n service vehicle hê wat kan uitgaan na die plase toe. En maar jy sê nou hê as nou wanneer is die ding nou operational? Net na Nampo gaan ons hom basies launch. Jy weet, so dan gaan ons 'n launchdag hê en ons gaan dit bekendstel. So net na Nampo dan hardloop hy al. Ja. Dis daai klink vir my goed. So julle is eintlik al klaar opgestel. Julle moet hom net die sleutel draai en start, né? Korrek, ja. En hoe werk dit dan nou, want dis nou in Pretoria. As ek nou in ander gedeeltes van die land sit en so voorts. Nou ek is nou op Jan Kemp. Okay, right. Nou het ek gou besluit, ek het nou nie opgelet in die klas nie en nou het ek my twee drones in mekaar dalk vasgevlieg, soos wat iemand al gedoen het. Hoe maak ek? Okay, so ons het ouens reg oor die land, né? Nee? Ons het in die Kaap en Brackenfell ons ouens, ons het ouens ook in Natal, in Scottsboro. So ons service technicians in daai area beweeg uit na die plase toe. So as jou drone ernstig beskadig is, dan sal ons 10 teen 1 vir jou 'n ander ene gee en ons vat hom in na die service center toe, laat ons hom repair. So jy kan aanhou spuit. Jy kan anders spuit. Dis die groot, ek meen, ons weet landbou is van daai aard, jy het 'n baie kort venster om 'n impak te maak. So ons sal swap out drones hê vir ons kliënte en veral as dit 'n ernstige probleem is, jy weet, maar dan moet ons die drone behoorlik regmaak en toets en ons het tyd nodig om dit te doen. En daarvoor gee ons dan 'n swap out of 'n rental unit wat jy dan kan aangaan met jou werk tot jou drone nou weer reg op die been is. Maar meeste van die repairs doen ons op die plaas saam met die boere en dis regular maintenance tipe van goeders. En sê vir my koste op die goeders as hy dan nou breek ensovoorts, of wat nou sommer daai ou wat sy twee drones te naby mekaar gepark het en toe vlieg hulle mekaar vas. So Chippy, daai het ons reggemaak binne 'n dag en dit het so by die R40 000 gekos. Toe hardloop al twee drones Dis al twee drones weer in die lug. Okay, so die parte en goed is redelik Baie goedkoper as om 'n goedgeprys. Hoogloopspuit se boom te hak, nê. Nee. Verseker, ja. Ja. En So, en ek moet vir jou sê, XAG doen baie moeite om die build modular te maak. Jy weet, laat die arms op mekaar pas. Dat as jy 'n probleem het met 'n ding, dan vervang jy net die part wat nodig is, jy weet. So Ja, kyk, so hy kan net hierso kan jy hom net losmaak. Exactly. So ek meen, die hele drone haal uit mekaar uit met 'n Allen key en 'n T5 skroewedraaier. So dit maak dit eenvoudig om die maintenance te doen. Ek is baie bly hulle het hom nie in Suid-Afrika gebou nie, want dan sê jy 'n 10 en 'n 13 nodig gehad het, nê. Nee. Exactly. Ja. So ja, luister hierso, en dan julle is hier by Nampo, sê gou vir my, wat het julle op special as die ouens hier wil uitkom? Okay, so heel eerste, ons het 'n drone package bymekaar gesit. Jy weet, so jy kan jou drone trailer met jou spuitdrone en al sy toebehore koop vir 480 000 ex VAT. En dan natuurlik, hierdie is die 60 liter upgrade tank. So die P100 Pro kom met 'n 50 liter uit en dan kan ons, as jy by Nampo hierdie week jou drone bevestig, dan kry jy die 60 liter upgrade tank gratis ingesluit by jou pakket. Voilà. Okay, Voilà. en dan moet ons net uitfigure waar is julle? So as julle sien, daar is ons die site hek, né? So jy kom in, dan draai jy links by die site hek. Dan of jy van die ander kant af kom, kyk die ballonne. Sien julle die ballonne? Daai twee. Nick XAG ballonne. Jy kom net hier na die ballonne toe, dan is dit redelik maklik, né? Nee. Ja. Goed, dankie baie. Okay, thanks, Jippie. Right, dit is Hugo van Nick/XAG. Okay, so diens gaan nie 'n probleem wees nie. Hy company doen 'n klein huisie vol goed in die Oosbloklande daarso in Europa en hulle belê baie baie sterk hierso in Suid-Afrika. So, kom draai as jy op Nampo is. Lekker special. Dis nie van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.